Hello ladies and gentlemen, welcome to the Rustenburg Herald News Bulletin with myself, Jabulani Sinyazo, as well as the news editor of the Rustenburg Herald, Mr. Valdi Volsking. Now we're going to be telling you what's making headlines in and around Rustenburg, and I'm going to start with what's on the front page teaser. We call it a teaser. We are talking about murder cases here in Rustenburg. Most of them, they are getting a lot of people angry. A lot of people are getting sad about that because of the intricacies of the law. Now on the first one that I'm going to talk about, we're going to talk about a case that took place last year. Mr. Valdi Volsking is the one who initially broke the story at the Rustenburg Herald about a murder case of Mr. Jacques Gibson from Oos-Einde. He was murdered last year around March, and the suspect was arrested. The suspect was granted 3,000 rand bail. There is an outrage from community members about that incident, and then the case has been moved to the High Court. Another one that Mr. Valdi Volsking is going to talk to you about is the one that everyone was talking about all over Rustenburg recently, about the Koster family. Goeiedag kykers en lesers. Ja, soos Tabulani sê, ons berig oor twee ernstige moorde wat die gemeenskap geruk het die afgelope jaar, relatiewe kort tydjie. Die Koster egpaar van Koster wat op 14 Junie hierdie jaar koelbloedig doodgeskiet is by bekende inkoopsentrum dig by die Waterfall Mall, die Platinum Square. 2 mans is aangekeer en het op verrassende wyse borgtog gekry. Dit blyk dat daar 'n gekonkel is agter die skerms so voor die familie aan. Ons berig kortliks oor die hele storie hier by monde van die Koster egpaar en die familie se regsverteenwoordigers. Die stof het nog lank nie gaan lê nie en daar was voorheen aansoek om appel of om borgtog vir die twee beweerde moordenaars wat in Rustenburg van die hand gewys het. En nou het die Hooggeregshof van Suid-Afrika se Noordwes Divisie in Mafeking die aansoek tot appel tot borgtog wat afgekeur is omgedraai en gesê daar bestaan inderdaad genoeg meriete vir die toestaan van borgtog. So die mense is op die straat, familie is bekommerd, sê hulle is bang om deur die mense gekonfronteer te word, weet nie wat die gevolge gaan wees nie, kan hulle nie oor kyk as indien hulle op die straat moet raakloop nie, en dit klink net nie vir hulle reg dat mense wat twee mense koelbloedig doodgeskiet het en vinnig los rondloop op die straat nie. So, lees alles hier op bladsy 3, die saak sal beslis verder vorentoe verdere aandag geniet. And then we are moving right along to some other news. Recently, a Meropa Foundation, Meropa Health Foundation, they conducted an awareness campaign in Rustenburg. They call it the Cancer Awareness Walk and Talk on Nelson Mandela Drive. Now, they did that recently to raise awareness about cancer, teaching people about cancer, how to detect cancer at an early stage, and how to survive once you've been diagnosed with cancer. The whole story is on page 4 of this week's edition of the Rustenburg Herald. Op ons voorblad hierdie week, terwyl Jabulani nou praat van voordienslike projekte, Solidariteits helpende hand beweging hier op Rustenburg die afgelope naweek 'n wonderlike dag gehad. Klomp gaste gehad, gassprekers gehad, alles ten bate van, soos Maries dit beskryf, die deugsaamheid van vrou wees. En ons mans kan dit maar net ondersteun en beamoen. Waar sal ons wees as dit nie vir ons vrouens is nie. Ons vrouens doen vir ons baie, maak ons lewe vir ons makliker. Sorg inderdaad vir ons en vir ons families. Ons mans is baie keer dapper en braaf en maak aanspraak op allerlei dinge, terwyl ons weet dat dit eintlik die vrouens is wat die wiele aan die rol hou in ons huishoudings. En ek gaan sommer vinnig aan, Jabulani, as ek nog enetjie kan noem. Ja. Die mense hier sal weet, die sambrele en die reënjasse moenie te ver van die voor en die agterdeure afhang of staan nie. Dit reën verskriklik, wil ons sê, en hierdie naweek gaan dit weer reën. Nadat dit in November van 2022 geweldig baie gereën het, 340 mm gereën het, het dit in November 23 bietjie minder gereën, November 24 nie te sleg nie,
en nou in November 25 lyk vir my as ons weer op pad boontoe. Ons sal waarskynlik nie maklik by die syfer van November 2022 uitkom nie, maar ons trek nou al redelik goed op pad na 'n nuwe syfer met nog 2/3 van die maand van November oor is ons nou al verby die totale November syfer van verlede jaar. So hou maar die reënmeter dop, gooi hom gereeld uit. Lyk vir ons dit gaan weer 'n goeie reënjaar wees. Then I'm going to close off with a school. Like we are always covering schools all over Rustenburg, even outside of Rustenburg. Now this one is very interesting because this is the first time I see this school in the newspaper. It's called the High Primary School. It's located in Middelburg. Yeah, it's Middelburg, just outside of Rustenburg. What happened is they held a prize giving ceremony and they honored one learner who has achieved distinctions in all his subjects. And he got a little bit of cash to spend with his family. So the story is on page 23 of this week's edition of the Rustenburg Herald, and that's where I'm going to close off. And we're going to see you again next time here at the Rustenburg Herald News Bulletin. Ek gaan hierso net gou nog 'n stywertjie in die armbeers gooi. Die storie oor die waterweerskaal, wie se hande vol is met die reën wat aanhou val. Ons gee weer eens erkenning aan Charlie Graham van Geelhout Gardens kwekery vir sy betroubare statistiek. Baie betroubare reënvalsyfers sedert 2013, 2003. Dis baie jare gelede. Sedert 2003. En hy het self toegang tot syfers voor dit baie betroubare syfers. Ons is dankbaar vir iemand soos Charlie Graham wat ons help om vir ons mense te sê hoeveel het dit gereën en wyter het gereën in die diep van dit. Vir mense wat na die Kers Desember en die Kersfees vakansie in Desember en die reses in Januarie op die uitkyk gaan wees vir 'n rusvakansie vir mense wat met ander woorde gaan werk in hierdie tyd. Daar is 'n baie opwindende kompetisie wat Rustenburg in samewerking met Sun City aanbied. Rustenburg Herald. Daar's 'n naweek vir 2 los te slaan by Sun City en nie waar nie by die Lost City. Ja, by die Lost City. Ons moet dit eintlik stil hou en self inskryf. Maar ja, hou die Herald op. Bladsy 9 van hierdie week se uitgawe. Dit gaan weer verskyn. So skryf in. Verras vir ma of vir pa. Hierdie is 'n naweek wat nie te versmaai is nie. Die Lost City het nie maklik sy gelyke in Suid-Afrika nie en as jy nog nie daar was nie. Ja, verras vir ma. Jy gaan baie lank baie soete vrugte pluk daarvan. En dan 'n laaste stukkie sport. Sibanye Stillwater was nou vir lank stil gewees, so ook die ander rugbyklubs in Rustenburg. Sibanye Stillwater het sopas sy voorseisoen afgeskop en dit duur tot om met die 18de Desember wanneer die voorseisoen afgesluit word. Die voorseisoen behels basies 'n herorganisering bymekaar kom, rugby-oefeninge elke Dinsdag en Donderdag en dan 18 Desember sluit hulle af vir die jaar en hervat weer vroeg in Januarie die program. In die nuwe jaar sê Joel Sherman vir ons, gaan die vonke spat want Sibanye Stillwater is verbeter om hierdie jaar die trofee te laat inrol en goeie rugby te speel. 2 senior spanne gaan in die veld gestoot word, 'n onder 20 span en 'n vroue span. So as jy 'n vroue speler is of 'n doelie is wat belangstel om te voel hoe dit voel om 'n rugbybal rond te gooi en jou teestanders op die rugbyveld te ontduik, kom gerus, maak seker dat jy Dinsdag en Donderdag om 6uur by Sibanye Stillwater se veld opdaag, daar by die reservoir, net by die kant waterval, op pad met die waterval my dorpie toe. Dit is waar Sibanye Stillwater se hoofkwartier is, ontmoet vir Joel Sherman en trek die stewels aan, opwindende program en ja, wag op jou. Daarmee gaan ek ook groet jou Belani, is ons klaar vir hierdie week, ons praat volgende week dieselfde tyd verder. Hou die sonbrille naby, lekker naweek, veilig bly. Thank you so much.